Those hands so soft and gentle when touching baby small, yet strong when holding guns at war, catch victims when they fall. The power of a woman, nothing can compare. Her inner strength is driving her to go where no one dares. Woman of strength, I salute you. Woman of power, I adore. Breaking barriers, making the change. Woman of difference, woman of strength. Isok mo sa plek. Inaani mo gusto mo sa plek. As ons allemaal gewoon net rustig raken alsjeblieft. Allemaal wat? Oké. Je hebt een klein plaatje zoals gaan niet. Dat uitreiken ons wel lekker kan je ook van die voetjes op ijs. Voetjes op ijs. Zo voor die verrichtingen beginnen, hierdie feestelike verrichtingen gaan ons van Sari vragen om voor onze openingsgebed te doen alsjeblieft van Sari. Hemelse Vader, vanmiddag is het een voorrecht om tot die troon van genade te kan naderen. En ons wil vanmiddag voor die baie dankie. Here 60 jaar, sê ons is nie 60 dagen. En tot hiertoe het u die verjaarsdag dames gedra. Die 61 en die 31. En ons wil vanmiddag vir die baie dankie vir die genade jare. En dat julle gehou het tot hiertoe. En Here, vanmiddag wil ek ook dan so sê dankie vir haar kinders, Here. Wat vanmiddag hier 'n mooi voorbeeld gestel het deur hulle mammy te verras. Ek wil bid, Here, dat die seën van u op hulle lewe vorentoe sal rus. Ek wil bid, Here, dat alles wat hulle sal aanpak, dat die seën van u daarop sal rus. Dankie spesiaal vir Louise en Ryan, al die kinders, Lionel en Louise en Renale, Here. U seën hulle vanmiddag. Here, ons wat hier is as gaste, dis die gebed van my hart dat ons ook dit sal geniet wat sal uitgaan. En dat ons ook 'n goeie woord sal los hier binne, sodat hulle verder kan kou, môre en oormôre as alles verby is. Ja, dit is dit gesê, dit het vir my uitgestaan. Dis die gebed van my hart dat ons verder sal seën aan hierdie middag in Jesus naam. Ons gaan die verwelkoming doen. Dan vra ons vir Liesel. Waar Liesel? Goedemiddag aan allemaal, aan mijn collega's, vrienden, Maria, haar zuster, mams. Ik wil aan allemaal bij welkom zijn. En hoop dat allemaal die dag samen met ons gaan genieten. Het is niet voor ons hemelse Vader wat het mogelijk gemaakt heeft. En wat mami tot 60 jaar, daar gaat het. Dus ik kan danken zijn doen. En ik hoop dat allemaal van die dag geniet samen met mami. En mooi blij. Sê vir Polly dankie. Ons was gebless gister. Twee verjaarsdag. As mams wat in die een kant 60 raak en dan die helfte is 30. Rena is ook hierdie omtes. So en gister was 'n geseënde dag vir ons. En nou gaan ons oor ook aan 'n ander en dogter van mams. O, ook ja, vir die mense ook nou nog. So staan voor ons terwyl hulle gedeelte gaan doen. Familie? Die klein kinders geleentheid gee. Om hulle gedeelte ook te doen, Luciano. Kom nou, geef oma. Kom, geef oma. Hier is oma. Mag je eens, Asante, hier is hij gaan. Ah, zij. En dan zoent hij.
Asay. Santai. Kom santai. Hilang. Kom maar eten. Sunji? Asay. Is Sunji nog een drinkie? Sure. Goed is doen wat ik moet doen. Mam is voor die paar jaar wat ons nog elkaar kennen. En was het een voorrecht geweest om die mijlpaal samen met mams te kunnen vieren. Ik heb aangekomen, dus mams klaar over die 50. Zo nou ik geleendheid om die volgende 60, 70, 80, 90 en zo kunnen ons aangaan. En samen te gaan. Dan blijft die persoon wat hij is. En altijd bekommerd over ons, dus ik en liefie nog in de industrie. En daarvoor was ik altijd dankbaar. En dank je dat u Louise en mij toevertrouwt. En nog steeds toevertrouwt. Dank je mams, met alle liefde. Dus gaan ook voor Anne, dochter van mams ook vragen, wat net zo die pad blijven kiezen. Middag, Tani, kom maar binnen. Kom maar binnen. Laat voor mijn zoals, maar en mijn geaardheid. Deze bang dat was dat. Goedemiddag. Goedemiddag. Allemaal. Goedemiddag. Geziende 60ste verjaardag toeweens. Vandaag besef ik het is erg een voorrecht om 60 te worden. En ik denk in die kritische tijd van nou is het erg niet een voorrecht in die richting. Want bij het uitgezien had dat en dan heeft het niet gemaakt. Louise heeft me uitgebeld voor een 60, zij zei ik moet nog mijn naam en zullen praten. En ik denk toen, wat zei mensen voor iemand, wat ik ken een keer zelf mijn hele leven lang, mijn tweede ma. En ik denk toen, wat zijn mensen namens ons als die kinders, van Chris. En die woord dankie komt bij mij op. Die bijzondere woord, dankie. En ik denk dankie, als je moet een context moet brengen, zei dat zoveel dat een mens waardering voor dat wat iemand voor jou doet. Als iemand voor jou iets geeft en je zegt dankie, dan is het net het tonen van een beetje respect. En dat je waardeert dat wat die persoon voor jou geeft. Dus schrijf ik, met die bijzondere gelegenheid wil ons, verwijs ik nou naar Louise, Lionel, Lorenza, Liesel en alle kleinkinders. Wil ons in de diepte van ons hart dankie zeggen. Dingen wat zo ongemerkt in die dagelijkse sleer voorbij gaan, maar toch zo een blijvende deel van ons elkeen zijn hele bestaan uitmaakt. Dat ons het niet kan miskennen, is die rol van een mami in ons elkeen zijn leven. Mami, baie dankie voor al die jaren zijn liefde en toewijding aan mami's gezin. Elke vuil babadoek wat geruil is, elke pleister, elke wakker nacht langs een ziek kind zijn bed, opwacht wanneer het kind moest thuiskomen. En dan krijg je weer die kleinkinders en dan krijg je maar ja, dit zo wordt niet. Ja, dank je voor elke lip, gier en gril van elke kind. Een tiener of een volwassen. En dit moest nou die goed weet. Dus de mensen zoals Polly zal zeggen. Beter wetigheid en houding wat mams, zoals Ryan zei, mams. En steeds moet verdelen. Dank je dat onze moederliefde kon ervaren van een vrouw wat baie liefde heeft. Gade en steeds heeft om te geven. Dank je dat mami voor ons een goede rolmodel is en was oor hoe een deerzame vrouw en een ma en een reis behoort te wees. Dank je voor die feit dat ons huis een gezellige thuiste is en gasten ons deur kan aflopen. En bijzonder wil ons toch net dankie zeggen voor mami, wat alleen lief, wat alle liefde en wat niet net voor ons alleen lief is en omgee nie, maar ook voor ma's kleinkinders.
Ons sal nooit genoeg geld te mate vergeld vir almal se weldade. Mami, dankie vir die altyd daar wees en vir die oor wat altyd 'n oproep is na die hemel. Ons is dankbaar daarvoor. Ek dink ons besef hoe ouer 'n mens raak, dat 'n ma se liefde sal nooit taan nie. Dat besorgdheid oor jou kinders se welstand nooit verwerk nie. Dat 'n mens elke hartseer en elke vrede net so intens met hulle deel as het so hulle klein, onafhanklik en in jou vleer was. Chris, maar die jare vorentoe van Chris mooi, geseënd en liefdevol en ook rustige jare wees. Mag rede tot kommer oor enigiets buiten Chris se beheer minimaal wees. Chris, mag Chris uitbundige en 'n voluit lewe. En mag die goue jare waarlik net mooi ervaringsjare wees. Ons is lief vir mami. Ek het die mooi gedig ook van Antjie Krog wat ek moet met Chris deel. Want in die gedig sê Antjie Krog is 'n baie bekende digter uit die verlede, sy is nou al jare dood. Die dogter het die gedig geskryf van haar. En in die gedig is dit so mooi want dit is so eenvoudig. Waar sy net sê, "Ma, ek skryf vir jou 'n gedig sonder fancy leestekens, sonder woorde wat rym, sonder bywoorde, net sommer 'n kaalvoet gedig. Want jy maak ons groot in jou klomp klein handjies. Jy buitel ons met jou swart oor en jou spits woorde. Jy draai jou lyklipkop en jy lag en breek ons se tente op. Maar jy offer ons elke aand vir jou Here God. Jou oor is my enigste telefoon en jou huis is ons enigste Bybel. Jou naam is ons breekwater teen die lewe. Ons is so jammer, mami, dat ons nie is wat ons vir jou graag wil wees nie. Baie geluk aan Chris. Ons sê baie dankie vir Kiesa vir daardie mooi inspirerende woorde. En dit kom uit die diepte van die hart. Nou gaan ek vra vir mams, vir die 4 kinders. Dankie julle, ek waardeer dit. Nou, vir my, dat is nog vir my blote verrassing vandag. Ek kan vandag net vir my kinders sê dankie. Ek was nie dit te wagte nie. En al wat ek vandag wil ek kan sê dankie. Vir dit wat julle opgeoffer het, julle hande in julle sak gesteek het. Ek waardeer dit groot. En mag die Here julle seën en mag hy my nog vele jare vir julle uitspaar om my ma te wees dat ek moet wees. Dankie julle. Op oor die pad gaan ons 'n geleentheid gee om dan mams op die pad te sit die vanaand daar vorentoe met 'n bemoedigende woordjie. So aan Lies gaan ons aan die woord steel.
'n vriend, 'n ma, 'n suster. Maar eers van Chris het ek 'n versie van Chris uit Psalm. Ek is net so voor haar heilige Louise. Toe Louise my vra ek vir Louise, kan hom Breinetjie doen nie, om Brein is mos die ou vir die sake. Ek kan nie so nie, sy sê, nee Annelies, Louise moet dit doen. Dit moet 'n vrou wees wat ek wil hê dit moet doen. Maar baie dankie Louise vir die geleentheid dat jy my gee, om vandag jou ma 'n woordjie te gee. Is net een versie uit Psalm 32, my boer is waser van die trane, vers 10. Baie leed tref die goddelose, maar onfeilbare liefde omring hulle wat op die Here vertrou. Dis my versie van Chris. Eie familie, vriende, ek kan 'n boek oor hierdie ma, suster, vriend vertel. Ek kom al 22 jaar met Auntie Chris en ek dink Brian moet vir my nou nie so te erg beperk vir wat ek kan sê. My tydjie so erg beperk. Mense toe ons omtrent meer as 22 jaar gelede hier in Snekstraat nommer 30 kom intrek het, was Snekstraat nommer 30, 28 se huis, die eerste huis wat ons betree. Mense, jy kan sien ek het bure langs my, ek het bure voor my en albei kante. Maar hierdie huis is 'n baie besonderse huis. Hierdie vrou wat hier sit is 'n baie besonderse vrou. Toe ek Auntie Chris leer ken het, was sy pa en was sy ma. En mense, soos ek sê, hierdie is 'n boek, as jy hom begin lees, gaan jy nie kan eindig nie. Jy gaan nie weet waarom om te eindig nie. En Chris, namens ek en my gesin en my kinders, Keesje dink ek was 2 jaar, en namens jou eie kinders wil ek vir jou sê, die Here is lief vir jou. Die Here sê, waar die mens ons gevuil het, waar ons mense liefde, miskien van Chris gevuil het, waar die liefde van 'n man aan Chris gevuil het, het die Here gesê, my liefde sal jou nooit vuil hê. En vandag kan ons sien, aan Chris het bly vashou aan daardie liefde van die Here. En as ek moet dink, die week dink ek, kyk wat se besonderse tyd is ons, en dan kyk wat se besonderse tyd word aan Chris se 60ste verjaarsdag gevier. In die kruisiging van die Here, wat sy liefde is so groot vir ons, dat hy sy lewe vir ons gegee het. En die is 'n baie spesiale 60ste verjaarsdag. Dis is sommer net so 'n verjaarsdag nie, want kyk op wat se tydstip word hy gevier. Ons kan die Here net dankie sê vir dit. En Chris, namens die kinders wil hulle vir jou dankie sê, vir 'n mamma, wat 5 uur in die oggend moes opstaan, deur reën, wind en waai, dan hierdie mamma opgestaan om vir hulle te gaan werk. Dan kom mamma nog vanmiddag terug. Mamma kom kyk na die kinders, mamma kom maak huis skoon, mamma maak kos, dat hulle kan leer en skool toe gaan. Hulle sê dankie mamma. Vir mamma se, mamma val uit vanmiddag. Dan is een van ons siek vanaand. Dan gaan mamma saam hospitaal toe. Mamma sit hier die hele nag. Môreoggend 5 uur, mamma kry nie eens een slaapie in nie. Dan moet mamma maar weer op mamma se voete is en vir hulle gaan werk. Hulle sê dankie mamma, dat mamma naweek as ons bietjie rondloop, mamma slaapie, mamma moet môreoggend gaan werk. Dan moet mamma bid mamma se knieë vir ons. Wanneer ons nog so bietjie in die straat is, dat ons kan veilig huis toe kom. En Chris, dankie dat jy vir my 'n ma is. 'n ma vir my kinders is, as ek nie daar was nie. Mense, my man het in PE gewerk, en Keesje was nog klein. Eintlik is dit ook 'n aanneemlike kind hier. As ek wil bietjie uit te gaan, dan bring ek net al die kos en klere en goed hiernatoe. En Chris kyk ook na hierdie kind, sy moet môreoggend gaan werk, dit maak nie saakie. En Chris se kindhuis was soos 'n haarsalon. As my kind moes iewers gaan model het, dan was dit Louise en Rena en dan Chris hulle wat daar moet mooi maak en haar hare moet regmaak vir die modeling. Louise hulle moet haar aantrek want haar mami werk, ek kan nou nie daar is nie. Dankie vir dit.
Ja, nou Chris, jy's enig in jou soort. Om te dink, jy het pa en ma, jy's daar. En wat die wonderlikste is van aan Chris, ons gaan die hoë woorde van Chris voel. Daar was nog nooit wat ek haar leer ken het, nie 'n dag wat verbygaan, dat sy nie gesmile het. Al was haar gemoed hoe af, al was die omstandighede hoe moeilik, al het die lewe haar hoe seer gemaak die dag, of wat al het die wind daar op hierdie kant toe en daardie kant toe gewaai. Elke keer as hy, hoe noem hulle daar is, hy riet, hulle sê altyd, hy riet as die wind en die weer kom aan ry, wel stroom die reën en die wind en hulle waai die riet plat, maar as dit oorgaan, dan staan hy riet weer riet. En Chris, jy is daar die vrou. Baie keer in Chris, wanneer almal so slaap, weet ek in die nag, dan rol hierdie trane van jou. Maar die Here het gesê, ek is mos net 'n phone call by. Die Here sê, hy is so bly aan Chris dat jy, toe jy voel, toe jou lewe met jou huwelik eindig, soos toe sê Jesus vir jou, ek tree jou in as jou man. En aan Chris, soos ek sê, ek weet nie watter vrou sal nog so kon sterk staan deur al die knoue van die lewe nie. Maar vandag staan jy nog altyd 60, nie so gesond nie, maar jy staan dit, en jy kan nog vir al jou kleinkinders kan jy sorg, jy kan nog vir jou ou kinders wat hulle huis het, is almal welkom, enige mense in die straat is welkom in die goeie huis in te kom. Ons is lief vir jou en ons sê dankie vir die liefde wat jy het. Ek het 'n song wat ek graag, ek gaan maar op praat wat ek gaan doen. Hier is 'n song wat ek graag van Chris wil speel, was my foon. En soos die Bybel ook sê, Spreuke 31 vers 10, 'n knap vrou is baie meer werd as 'n eerste. Ek het so 'n song wat ek graag wil hê aan Chris jy moet luister, want hierdie song sê presies wat is wat tipe vrou jy is. Those hands so soft and gentle, when touching baby small, yet strong when holding guns at war, catch victims when they fall. The power of a woman, nothing can compare. Her inner strength is driving her to go where no one dares. Woman of strength, I salute you. Woman of power, I adore. Breaking barriers, making the change. Woman of difference, woman of strength. Standing in the front line to bring about a change, dressed in a full armor, she's ready for the race. Nothing that can stop her, nothing dares to try. She spreads her wings and all she takes her destiny.